Goeiedag en baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studie uit God se woord uit doen. Ons is reeds in studie nommer 2 in die boeke van Filippense en Kolossense. En ons gaan vandag kyk oor Paulus se gebed in die begin van beide hierdie boeke, hoe hy bid vir hierdie gemeentes en dit wat hy vir hulle toewens. Vandag, saam met my weer eens in die ateljee om dit te bestudeer, Ronay Furstenburg, spreekdirekteur van Kompas Pastorale Bedieninge. Goeiedag Ronay, goed om jou weer hier te hê en kan jy glo, ons is al goed in die nuwe jaar in en ons is al besig met studie nommer 2 in die boeke wat ons bestudeer van Filippense en Kolossense. Maar voor ons aangaan met hierdie studie, kom ons buig ons hoofde saam. Vader, ons sê vir U baie dankie dat ons weer in die teenwoordigheid kan wees, dankie dat ons weer in U woord kan open en ons bid Here dat U vir ons insig sal gee uit U woord uit en dat ons dit kan toepas in ons daaglikse lewens. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Amen. So kom ons gaan na 'n baie bekende gedeelte en 'n vers wat ons al baie maal gehoor het en ons kry dit in Filippense 1 vers 6. Omdat ek juis hierop vertrou, dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Nou, die eerste ding wat hierop gaan is dat Paulus praat hiervan, hy sê, ek vertrou hierop, dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig. Dis klaar op sigself 'n baie mooi belofte, nee. Die goeie werk wat Christus in ons begin het, sal hy volëindig. Maak nie saak deur wat se opdraandes of afdraandes ons in die lewe ingaan nie, maar hy sal dit klaar maak. Maar hier kom die catch. Dit sê daar, tot op die dag van Jesus Christus. Met ander woorde, die goeie werk sal slegs volëindig word, wat in ons begin is, wanneer Jesus weer kom om elkeen van ons te kom haal. Also hierdie is 'n proses wat gaan aanhou tot die wederkoms toe. Daar's nie een of ander tyd wat ek en jy sal sê, "Sjoe, dankie tog, ons is nou volmaak, ons het nou die werk in ons is gedoen nie." Daar is altyd iets aan ons wat nog aan moet geskuur en geskaaf moet word, kan ek dit so stel. Ja, altyd. Die groeiproses sal nie ophou nie. Altyd is dit so. Nou ja, ons begin by die boeke en Paulus begin altyd en hy groet mense. Nou, my ma het ons altyd, of my ma en jou ma het ons ook goed groot gemaak en vir ons gesê, my kind, as iemand vir jou iets gee, dan moet jy wat altyd sê. Dankie. En as jy iets wil hê, dan moet jy altyd wat sê? Asseblief. En die tweede ding kom ook daarop neer dat wanneer jy met mense begin praat, nou hier val ek nou in 'n verskriklike struik in. Wanneer dit by WhatsApps kom, dan skryf ek nie eers daar goeiemôre, hoop dit gaan goed, hoe gaan dit met jou nie. Ek dink dit is net Jy val sommer met die deur in die huis. Dadelik. Hoorie, kan jy my hiermee help? Nou baie mense vind dit baie ongeskik, ja, hulle vind ongeskik, ja, want ek moet eers hoor hoe dit gaan. Nou hier kom ons, wanneer ons by mense kom, dan is dit mos die normale ding wat ons doen. Hallo, hoe gaan dit? En dan sê die mense gewoonlik wat? Goed, dankie. En dan gaan ons aan. Maar dit is asof ons nie altyd werklik wil weet wat aangaan nie. Maar Paulus begin ook daarmee. En ek dink dit is die gedeeltes waarna ons gaan kyk vandag, om seker te maak hoe Paulus begin en hoe hy sy gemeente groet. So kom ons gaan kyk daar in Filippense en dan lees ons daar vanaf vers 3 tot en met vers 8. Ek dank my God elke maal as ek aan julle dink. En ek bid altyd in al my gebede vir julle almal met blydskap. Oor julle gemeenskap aan die evangelie van die eerste dag af tot nou toe. Omdat ek juis hierop vertrou dat hy wat 'n goeie werk aan julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Soos dit vir my reg is om dit van julle almal te dink, omdat ek julle in my hart dra, aangesien julle almal in my boeye, sowel as in die
verdediging en bevestiging van die evangelie my deelgenote in die genade is, want God is my getuie hoe ek na julle almal verlang met die innige tederheid van Jesus Christus. Okay, hierdie gedeeltes volg op vers 2 natuurlik wat vir ons daar sê, genade vir julle en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus. Met ander woorde, dit is 'n normale groet waarmee Paulus normaalweg sy gemeentes begroet het. En ek neem aan, hy het dit nie net gedoen as hy geskryf het nie, maar ook as hy hulle ontmoet het. Maar kom ons kyk na die volgende woorde. Dit sê daar, hy sê, ek dank my God, nadat hy hulle gegroet het, ek dank my God elke maal as ek aan julle dink. Dis ook 'n baie mooi ding om te sê. Jy weet, dis 'n diepe dankbaarheid wat die Here vir Paulus gee vir hierdie gemeentes met wie hy die voorreg het om te deel. Nou, ek moet hom seker met alle eerlikheid sê, nie almal in daardie gemeente was dalk seker altyd 'n aangename mens gewees om mee te deel nie. Ek bedoel, dit is maar net mense. Dit was nou maar net 'n doodgenormale groep mense. Party is makliker om oor die weg mee te kom as ander. Maar ek dink ons moet die fokus van Paulus moet ons verstaan. Ja. Paulus dank die Here elke keer wanneer hy aan die gemeentes dink vir die geloof wat hulle het en vir die redding wat die Here gegee het vir die mense. Met ander woorde, hy is dankbaar dat hulle almal nog by die Here bly en by die besluit bly om die Here te volg. Nou kom ons kyk daar, hy gaan verder, dan sê hy, ek dank die Here as ek aan julle dink, maar vers 4 sê, ek bid altyd in my gebede vir julle almal met blydskap. Met ander woorde, partykeer wil ons nie altyd vir ander mense bid met blydskap nie. Ons wil altyd sê, Here, maar help hierdie persoon reg, of Here, doen dit vir daai persoon, of doen dit vir daai persoon het my te nagekom, Here, werk met hom. Paulus kom hier en hy sê, hy bid altyd in sy gebede met blydskap. Met ander woorde, weer eens daardie blydskap, nie as hulle hom dalk te nagekom het nie, maar die blydskap van verlossing in die evangelie, dat hulle dit het. En dan sê hy vir maar, waaroor is hy bly? Nee? En dis nou wat ons nou die hele tyd nou sê, dan sê hy, oor julle gemeenskap aan die evangelie. Met ander woorde, gemeenskap, as ons 'n ander woord daar kan insit, hulle deelname aan die evangelie, om die goeie nuus aan te neem en ook die goeie nuus te versprei. Daarin dank hy hulle. En dan sê hy dit daar van die eerste dag af tot nou toe. Met ander woorde, tot nou toe, kan ons net gou teruggaan, waar is Paulus? Hy sit in die tronk. Hy sit in die tronk. So met ander woorde, nie net van daai tyd af nie, nou nog dink ek in my omstandighede aan julle, omdat julle die evangelie aangeneem het, met blydskap, terwyl hy in daai omstandighede is. So met ander woorde, geluk is, soos ons in die verlede gesê het, geluk is nie net iets wat ons oorkom nie, maar dit is 'n keuse wat ons maak, en om blydskap te hê, is dit om 'n keuse te hê in dit wat ons is. Dis 'n interessante konsep wat jy nou daar bring, dat om gelukkig te wees is 'n keuse, dis nie 'n gevoel wat jy moet ervaar nie, alles moet nie in plek geskui wees, volgens my wil, voor ek kan sê, nou is ek waarlik gelukkig nie. Ons kan in die onmoontlikste en moeilikste omstandighede wees, en nog steeds kies om 'n lewe van geluk te lei. Iets te vind waaroor ons kan gedankbaar wees. Ja, en nou moet ons onthou, hierdie gemeente het Paulus ook self begin. En met ander woorde, hy ken, kom ons noem dit nou maar, die basiese groep waarmee hy begin het. Dat natuurlik mense bygekom, maar en hulle getuig natuurlik van Paulus. So, nou kom ons by daai gedeelte in vers 6 wat sê, omdat ek juis hierop vertrou, dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Soos dit vir my reg is om dit van julle almal te dink. Met ander woorde, die Here sal met julle wees, en hy sal julle almal tot op daardie pad lei, waar hy julle kan lei. En hy gaan verder en sê, aangesien julle almal in my boeye, sowel as in die verdediging en bevestiging van die evangelie, my deelgenote in die genade is. Met ander woorde, hy sê, ek is ook dankbaar, dat julle nie ewe skielik, omdat ek nou in die tronk is, nie meer aan my wil dink nie. Of nie meer van my wil praat nie. Jy weet, dis soos ons weet, ons het dalk iemand wat in die tronk is, maar ons praat nie veel van hulle nie, want dis mos nou eintlik ons nou 'n skande. Maar hy sê, hulle het aangehou om die evangelie te verdedig, en die evangelie wat hy aan hulle verkondig het. En daarom is hy dankbaar vir alles wat hulle gedoen het. En dan sê hy daar in vers 8,
Want God is my getuie hoe ek na julle almal verlang met die innige tederheid van Jesus Christus. En hy sê vir hulle, hier in vers 8 sê hy, dis nie net woorde nie. Hierdie dinge kom uit my hart uit. Ek is opreg dankbaar, want hy roep die Here self as 'n getuie, dat hoe hy voel. Jy weet, daar's 'n interessante konsep wanneer dit kom by leierskap. Daar word gesê die teken van 'n goeie leier is dat as daardie persoon nie in die kantoor op daardie stadium is nie, of daar kan wees nie, dat die mense wat vir hom werk nog steeds net so goed kan funksioneer sonder sy of haar teenwoordigheid. Dink baie mooi aan wat ek nou gesê het. Met ander woorde, 'n goeie leier kan sy mense alleen los en die werk sal voortgaan sonder dat hy heeltyd moet dryf of sy heeltyd moet dryf of moet daar wees om te sorg dat die werk gedoen word. Hierdie is 'n ongelooflike getuienis van Paulus se leierskap en die manier hoe hy die kerke gelei en opgestel het en geleer het, dat al sit hy in die tronk, hy moet opreg trots kan wees op hierdie mense wat die kerk vorentoe vat, die evangelie vorentoe vat, nog steeds die werk van die Here vorentoe vat, sonder dat hulle leier wat vir hulle 10-10-1 die aanmoediging en die bron van hulle aanmoediging was, sonder dat die feit dat hy in die tronk sit, hulle geloof nie vernietig is daardeur nie, maar dat hulle geloof eintlik net sterker geword het. Dit sê iets van Paulus se leierskap. En dat hulle dan daarmee aanhou. Dit sê ook dat van hoe hulle geleer het van sy leierskap, dat hulle nog steeds self vorentoe gaan. Dis tweeledig. Dit sê iets van Paulus se leierskap, maar dit sê ook baie van die gebede wat hy vir sy kerke gebid het. Dat die Here se Heilige Gees hier die mense vat en hulle aan die hand vat en hulle vorentoe vat. En dat hulle nie hulle vasgekyk het teen die situasie van een van hulle sterkste leiers nie. Maar dat hulle fokus is op die Here Jesus Christus en dit is sy werk wat vorentoe. Dis nie Paulus se werk wat moet vorentoe gevat word. Dis die Here se werk. Dis die Here se werk wat moet vorentoe gevat word. So kom ons gaan verder en dan lees ons daarvan in vers 9 tot en met vers 11. En dit bid ek, dat julle liefde nog meer en meer oorvloedig mag word in kennis en alle ervaring, om die dinge waar dit op aankom te onderskei, sodat julle rein en vir niemand 'n aanstoot mag wees nie tot op die dag van Christus. Vervul met die vrug van die geregtigheid wat daar is deur Jesus Christus tot heerlikheid en tot lof van God. So hier kom hy en hy sê, nou bid hy tree in, hy groet hulle, maar hy bid ook vir hulle. En dit is nogal vir ons ook 'n baie goeie voorbeeld, dat ons ook vir ander moet intree. En vir die werk moet intree, want onthou, alles in Paulus se lewe het gegaan rondom die uitbreiding van God se koninkryk, die verkondiging van die evangelie. Sy gebede getuig daarin dat hy mense soek en oplei en aanmoedig en bemoedig en wil sterk hou in die werk wat vir hulle uitgesit is om die evangelie vorentoe te vat. En dis baie interessant dat hy sy gebede begin met die konsep van ek bid dat die liefde van julle oorvloediger mag word, en dat julle in kennis en ervaring mag groei. Ja, so hier kom as hy sê dat julle liefde nog meer moet word. Nou hier verwys hy, hulle het hom ondersteun terwyl hy by hulle was. Hulle het hom ondersteun of bly ondersteun terwyl hy nou in die tronk is. En wat hy hier vir hulle sê is, moenie net dit aan my bewys nie, maar julle liefde moet ook meer oorvloedig word, dat as iemand anders dalk nou nie so, kom ons gebruik die woord gesiene is in die gemeente soos ek nie, moet julle liefde ook na hulle toe uitvloei, dat dit nog meer kan word. Maar hy sê daar, meer en meer oorvloedig mag word in kennis, met ander woorde, studie van Gods woord, en dan sê hy in die volgende gedeelte in die ou Afrikaanse vertaling, het lees nie altyd baie lekker nie, so, hy sê hier, en alle ervaring, ja, kennis en ervaring, maar die woord wat het eintlik nog net kom, dit wys vir ons dat jy nie net kennis mag kry nie, maar dat jy diepe insig mag ontvang in hierdie kennis,
sodat dit meer en meer mag word. Met ander woorde, kennis is God is liefde. Insig is ek moet die liefde wat God aan my getoon het, moet ek weerspieël en dit aan God toon. Hoe toon ek dit aan God? Deur aan ander mense te toon. So basies kennis is die akkumulasie van 'n klomp inligting. Insig is om daardie inligting van toepassing te maak in my lewe, dat dit 'n daadwerklike voortvloeisel word van dit wat ek geleer het. Daar's nog wel 'n interessante konsep daarbey betrokke, nee. Ken ek en jy nie die woord van God, of het dit nou al so impak in my lewe gehad, dat my denkrigting so verander het, dat ek gevul is met die insig van God se woord, dat dit deurvloei deur my lewe, en dat dit sigbaar word aan die wêreld, in my praktiese manier hoe ek my lewe lei. Ja, ek wil amper sê, Ekskuus tog. ek wil amper sê, dit wat ons hier doen, die kennis, moenie net wees dat ons dit kry, dat wanneer ons in die kerk is, of wanneer ons 'n studie doen, dat ons ander mense kan beïndruk nie. Dit moet die kennis wees met die insig dat dit my lewe kan verander, sodat ek meer soos Christus kan word. Dit is wat dit hier praat. En dan sê daar, ek gaan verder en sê, om die dinge waar dit op aankom te onderskei. Met ander woorde, om hier dan, die Engels het 'n woord wat sê discernment, om onderskeiding tussen goed en sleg te kan hê. Met ander woorde, en tussen reg en verkeerd te kan onderskei. Hy sê daar, sodat julle rein en vir niemand 'n aanstoot mag wees nie. Met ander woorde, jy moet so kan onderskei om op jy sê dalk die regte ding, en baie mense is mos gewoonlik baie reguit. Nou, ek was al van tevore, ek wil nie sê beskuldig daarvan nie, dat ek ongeskik reguit is. So, dit is nie hoe 'n mens reguit moet wees nie. Jy moet reguit wees, maar dit moet altyd met liefde gepaard gaan. Ja, hierdie is daarom nou vir jou 'n interessante les wat ons kan leer hier in die nuwe jaar. Ons het so half die idee wanneer ons Christen beginsels moet uitdra, of voor moet sterk staan, of dit aan ander moet bring, wat dit dalk nie so mooi verstaan nie, dat ons dit met soveel passie moet bring, dat dit ongeskikte houding, of selfsugtige manier van praat, of 'n afbrekende manier van praat, sal goedkeur. Dit was nooit hoe die Here dit gedoen het nie, en ek dink Paulus het dit ook op 'n harde manier geleer. Ek dink Paulus was nie altyd die maklikste man om mee saam te werk nie. Hy moes ook maar groei, om op 'n punt te kom waar hy die woord van die Here op so 'n manier bring, dat die liefde van die Here uitstraal uit hom uit. Ja. En ek dink daar is seker een van die grootste lesse wat ek en jy moet deel maak van ons nuwe jaar, om die woord van die Here te bring op so 'n manier, dat die mense nie kan twyfel in die liefde van die Here nie. Ja. Ons kan nie 'n vals voorbeeld gee van die Here se karakter deur die swak manier hoe ons die evangelie verander bring nie. Ja. Ek wil net vinnig dit op ons aandag bring, en 'n paar daarvan, sodat jy rein kan wees. Nou, daai rein kom uit die gedagte, uit die Grieks uit, dat dit is soos om verlig te word deur die son. Met ander woorde, jy kan niks wegsteek nie. Met ander woorde, jy moet iets met opregtheid doen. Dis soos daai, jy weet, daar's niks alles is oop en helder. Alles is oop en helder. En dan die volgende ene sê daar vir ons, en vir niemand 'n aanstoot mag wees nie. Nou dit moet ons ook kan sien in die lig van 'n aanstoot, want as jy vir iemand aanstoot gee, dan is dit normaalweg nie 'n goeie ding nie. Jy gaan nie 'n vriend maak van 'n persoon vir wie jy beledig het. Ja. Want as jy aanstoot gee, beledig jy. Ja. Met ander woorde, hier kom dit en sê, en as ons dit doen, dan sit ons 'n struikelblok in hierdie mense se pad om nader aan Christus te kom. Sure. En hy sê, ek bid daarvoor dat dit nie met julle sal gebeur nie. So, en dat hulle dan die geregtigheid van Christus dan sal ontvang. Kom ons lees die volgende paar verse daar tot en met vers 18, dis van vers 12 af, miskien moet ek 'n paar verse lees, vir ons stemme se onthaalwe. En ek wil hê dat julle moet weet, broeders,
dat wat my wedervaar het, eerder op bevordering van die evangelie uitgeloop het. Met ander woorde, julle dink aan my in die tronk, maar dit het eintlik die evangelie bevorder en nie benadeel nie. Sjoe. Dink ons soms daaraan dat dit wat in my lewe gebeur is tot voordeel van die uitbreiding van die evangelie Die van die negatiewe, Here. die negatiewe. Ons dink nou aan negatiewe dinge nie. Ek dink nie ons dink so daaraan nie. En hy gaan vers 13 sê, sodat my boeye geword het in Christus onder die hele keiserlike leiwag en met al die ander. En die meeste van die broeders wat in die Here deur my boeye vertroue gekry het, dit des te meer waag om die woord onbevrees te spreek. Met ander woorde, hy sê hier, ek sou nooit die geleentheid gehad het om vir die keiserlike familie en al hierdie soldate te kan getuig as ek nie in die gevangenis was nie. Sure. So hierdie is dalk 'n deur wat die Here oopgemaak het wat ons as negatief sien, maar wat dis 'n geleentheid. En wanneer dit met ons gebeur, wat doen ons? Dan mor en kerm ons daaroor en dis nie waar ons moet wees nie en of ons sien dit as een of ander straf. Hoekom het die Here nou my gekies om dit deur te gaan? In plek van om soos Paulus rondom jou te kyk en te sien wie is hier rondom my in die omstandighede waarin ek nou is, vir wie ek die liefde van die Here kan voorgetuig. En dan die volgende ene vers 14 sê hy, en die meeste broeders wat in die Here deur my boeye vertroue gekry het, met ander woorde, hulle het vertroue gekry omdat ek nou in die gevangenis, want iemand by die werk voortsit buitekant. Ja. Wat hy nie kan doen nie. So nou het ander mense die vertroue gekry om aan te gaan met die werk af. Maar terwyl ek nog daar was, het hulle half agter hom nee, Paulus sal dit doen. Paulus sal dit doen. Maar nou is Paulus nie daar nie. So nou kry hulle vertroue om dit te doen. So hy sê, kyk, hier is 'n positiwiteit. In hierdie negatief is daar positiwiteit vir elkeen van ons. Vers 15. Sommige preek Christus wel ook uit afguns en twis, maar ander ook uit welwillendheid. Die eerste verkondig Christus uit naaiwer, nie met suiwer bedoelinge nie, met die mening om aan my boeye verdrukking toe te voeg, maar die ander uit liefde, omdat hulle weet dat ek bestem is tot die verdediging van die evangelie. Maar wat maak dit? In alle geval op allerwyse, of dit onder 'n skyn van waarheid is, word Christus verkondig, en hierin verbly ek my, en sal ek my ook verbly. Dis 'n baie besonder. Ek is baie lief vir hierdie teksvers. Ek is baie lief daarvoor om hierdie gedeelte van Paulus aan te haal, want Paulus sê in daadwerklikheid, weet jy, julle moet julle voorberei daarop dat daar mense gaan wees in die kerk wat die werk van die Here doen omdat hulle hou van die kalklig. Hulle hou van die aandag wat hulle kry, hulle hou daarvan om belangrik te lyk, of hulle hou daarvan net om ander mense verkeerd te bewys, nee? Om half hulle self op 'n troontjie te sit op een of ander manier, of om in debatte betrokke te raak. Ja. Jy kry mos maar iemand wat altyd lief is daarvoor om skoor te soek op een of ander manier, nie waar nie? Ja, maar dit gaan oor hulle verkondig dit, maar ook eintlik die ondertoon daarvan is eintlik eie gewin, jy weet. Ja. Maar hy sê hier, dit maak nie saak nie. Maar solank Christus verkondig word. Of mense nou opregtheid die Here verkondig, en of hulle dit doen omdat hulle die kalklig vir hulle self wil hê, solank die Here verkondig word, is alwaaroor hy bekommer. Ja. Ekskuus tog. En dan sê natuurlik daar vers 17, maar die ander uit liefde, omdat hulle weet dat ek bestem is tot die verdediging van die evangelie. En hy sê eintlik daar, so wat maak dit nou saak? Daar's van ons wat dit verkondig uit die liefde uit, en omdat ons Christus in ander wil bring, en ons niks daaruit wil kry nie. En soos wat jy nou die ander klomp beskryf het, sê, maar dit maak nie saak nie, solank Christus verkondig word, want mense word na hom toe getrek. Dit beteken nie, om dit te verkondig, om die eerste deel van die eerste groep te wees, is altyd goed en reg vir jou nie. Ja. Want dit kan lei tot verdere, sal ek nou maar sê, sonde. Ja, maar die Here sê, Paulus insinueer, weet jy, die Here sal met hulle deel. Los hulle, laat die Here sal met hulle deel. Verkondig die Here, dat ander mense hom kan ontmoet. Dat hulle die groei in hierdie pragtige eerste ervarings wat hy so beskryf, wat hy sê, dat hulle deel word van die span, wat op die einde van die dag die Here gaan verkondig. Ja, kom ons gaan nou verder nou. Onthou, ons is nou besig om die dinge saam te bestudeer. Filippense en Kolossense. Kom ons gaan na Kolossense toe, dan kyk ons wat sê hy daar in daai eerste paar verse daar.
Hy het weer eens hulle gegroet in vers 1 en 2, so nou gaan ons na vers 3 toe. Ons dank die God en Vader van ons Here Jesus Christus altyd as ons vir julle bid. Klink dit nie bekend Klink nie? baie bekend, klink net soos En hy Filippense. skryf dit nou aan die Kolossense, nê? En onthou, Kolossense, daai gemeente het hy nie gestig nie. So hy was nooit daar nie, maar hy gee vir dieselfde woorde as die wat hy self gestig het. Okay. Omdat ons gehoor het van julle geloof in Christus Jesus en julle liefde tot al die heiliges, vanweë die hoop wat vir julle weggelê is in die hemele, waarvan julle vroeër gehoor het deur die woord van die waarheid van die evangelie, wat julle sowel as die hele wêreld bereik het, en dit dra vrug, net soos onder julle ook, van die dag af dat julle gehoor het, dat die genade van God in waarheid in God in waarheid leer ken het. Dis eintlik mooi, hy sê in Filippense vir hulle, ek wil hê dat julle geloof moet sterker word en dat julle liefde moet uitbrei en meer word vir alle mense. Vir Kolossense sê hy, ons het gehoor dat julle geloof sterk is in Jesus Christus. Met ander woorde, ek was nie fisies daar nie, ek het dit van iemand anders af gehoor. En ons het gehoor hoeveel liefde julle het vir die heiliges. Dis eintlik 'n bevestiging van alles wat hy in opdrag gee vir Filippense. Sê hy vir die Kolossense, maar ek hoor dat dit so mooi is onder julle. En hy sê daar, want julle het die evangelie gehoor en dit aangeneem, nie? En dan sê hy vers 6, wat julle sowel as die hele wêreld bereik het. Met ander woorde, Paulus sê hier sover die hele bekende wêreld waarin, kan ek so maar sê, waarin hy bekend was, het al die evangelie gehoor. So, hoe vinnig het die evangelie versprei van Christus af tot nou toe? Nou, hier weet ons, dis min of meer so hier iewers in die 60s na Christus. So binne 60 jaar het hulle al so ver versprei dat dit orals min of meer was dat die evangelie versprei is. En ons is nog steeds besig vandag om die evangelie na die hele wêreld toe te bring, want dis ons opdrag nie. Ja. En dan sal die Here kom. So, hier kyk ons daarna en sê hy vers 7, soos julle ook geleer het van Epaphras, ons geliefde medediensknegt wat 'n getroue dienaar van Christus vir julle is. Nou hier moet ons sien dat Epaphras was 10 teen 1 'n bekeerling in een van die gemeentes wat Paulus self gestig het, en hy het van daar af besluit om terug te gaan na sy tuisdorp toe en dan hierdie boodskap en 'n evangelis self te word vir sy eie mense. En dan sê hy daar, wat ook julle liefde in die gees aan ons te kenne gegee het. Met ander woorde, hy sê, hy getuig dat julle lief is, soos wat ek nou vir julle dit hier neergeskryf het. So kom ons gaan daaraan en kyk ons vers 9 tot 12 en dan kyk ons na hierdie gedeelte wat hy vir hulle bid. Daarom hou ons ook nie op nie, van die dag af wat ons dit gehoor het, om vir julle te bid en te vra dat julle vervul mag word met die kennis en sy wil in alle wysheid en geestelike insig, sodat julle waarlik voor die Here mag wandel, waardiglik voor die Here mag wandel, om hom in alles te behaag en julle in elke goeie werk vrug mag dra en in die kennis van God mag groei en met alle krag bekragtig word volgens die mag van sy heerlikheid tot alle lydsaamheid en lankmoedigheid met blydskap. So hier kom hy en hy sê hier, dis amper asof dit, kan ek sê, verbatim gekwoteer word van Filippense af, ja. En hier kom hy en hy sê daar, julle, ek bid vir julle ook, dat hierdie vrug, dat dit vervul mag word, dat julle kennis mag kry, en ons het dit in Filippense ook gesien, hy sê, en dan die wysheid, nie? Nou, dis nou die ander Griekse woord wat kom, hy sê, wysheid is ook nou, kennis is een ding, wysheid is om het toe te pas, en dis daai selfe, diepe insig, nie? En dan sê hy daar, en geestelike insig kan kry, sodat julle nader aan Christus kan kom. So dis weer eens die gebed wat hy hier vir hulle gee. So sien dat Paulus het hier nou vir hulle geloof en dank vir hulle liefde wat hulle het teenoor mekaar. En hier kom hy en hy sê, en hy bid vir hulle, dat hulle liefde nog meer mag word, en dat hulle kennis van die woord meer mag word, maar dat hulle dit sal toepas. Eerstens, skryf hy dit vir mense wat hy baie goed ken, wat hy persoonlik ontmoet het,
En tweedens skryf hy dit vir diegene wat hy nie persoonlik geken het. En nou, ons is geneig om altyd baie meer aangeraak te word oor iemand wat ons goed ken. Ja. Teenoor ander wat ons nie so goed ken nie. En Paulus sê, nee, ons moet vir almal altyd intree op dieselfde wyse. Ons moet amper, soos God, nie 'n aannemer van persoon wees nie. Dis reg, ja. Jy weet, hulle is, daar's 'n konsep wat sê, as jy 'n vyand is, net iemand wat jy nog nie 'n vriend van gemaak het nie. Nee. Dit is so. Dit is die vriende wat ons op die einde van die dag lei tot na Christus toe. Maar daar's 'n uitdaging agter daardie woorde. Vir jou om suksesvol te wees, om mense te bring tot by die woord van die Here, beteken jy gaan met vriende maak vir hulle. Jy gaan vir hulle hierdie pragtige wysheid en geestelike insig wat jy ontvang het van die Here af, gaan jy met hulle moet deel. Met daardie opregte liefde, wat 'n bewys is van die feit dat jy hulle graag eendag saam met jou in die hemel wil hê. Weet, daar's eintlik amper half die opsomming van hoe ons moet die werk van die Here voortsit. Wanneer jy met mense klaar is en die woord van die Here aan hulle gebring het, kry mense die idee dat jy graag eendag saam met hulle in die hemel wil wees. Of voel hulle dat op die manier wat jy met hulle gepraat het, of die manier hoe jy hierdie woord aan hulle gebring het, dat hulle half benede jou is, of dat jy nou nie regtig met hulle wil vereenselwig nie. Dit is wat Paulus sy kerke teen waarsku. Julle liefde moet meer word. Julle kennis moet nie net kennis bly nie, dit moet 'n geestelike insig word dat julle kan verstaan hoe Christus liefhet. Want as julle dit begryp, dan kan julle die werk van die Here voortsit. Ja. So, en die bron van wysheid waar ons uitkom, weet ons is die skrif, nie? En die slimste man het gesê, wysheid en kennis begin by vrees van die Here. So met ander woorde, ons moet ons wysheid uit die woord van God uit gaan haal, en dat ons dit kan toepas. Nou, in die woord van God, word ons gelei deur die Heilige Gees, om insig te kry. Met ander woorde, ons moet nie toelaat, en julle moet nie toelaat, dat ons hierdie gedeeltes vir julle lees, en dan dink dat julle wysheid gaan kry nie. Jy gaan baie meer wysheid daar kry, as jy dit self lees. As jy dit self ondersoek, en as die Heilige Gees jou self daartoe kan lei. So dit is wat ons moet hê, en dit is wat ons vir julle ook bid, dat elke keer as ons saam studeer, dat julle nie net sal luister na wat ons sê nie, maar dat julle die woord van die Here sal vat, dit self sal studeer, dat julle ook die kennis mag kry, maar ook die insig daarmee saam, om dit te kan toepas. Absoluut. Dis 'n wonderlike begroeting wat hy het, en is 'n wonderlike gebed wat hy vir sy gemeentes, die wat hy gestig het nie, wat hy nie gestig het nie, gedoen het. En dit is ook so, ons bede, dat ons in hierdie nuwe jaar vir mekaar sal bid, of ons mekaar nou persoonlik ken, of nie, sodat ons 'n liefde van God meer kan kry, en meer in ons lewens kan openbaar, en vir ander kan doen. Absoluut. Mag die liefde van die Here in ons groei, en 'n vonk word, wat ander aan die brand steek vir die Here. Ons bid vir u 'n pragtige week toe, en mag hierdie woorde van die Here vir ons baie spesiaal wees, en so 'n bietjie 'n klokkie lui in die agtergrond, hoe praat ek met mense? Laat ek hulle daarom voel, ek sal hulle graag eendag in die hemel saam met my wil hê. Baie dankie Renée, baie dankie dat ons in julle huise weer eens kon kuier hier in die nuwe jaar. Sal jy vir ons afsluit met 'n gebed? Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die voorreg om die boeke van Filippense en Kolossense in u woord te kan bestudeer. Dankie vir hierdie begroeting van Paulus aan die gemeentes. Dankie Here vir die gebede wat hy vir hulle gebid het. Maar Here, ons weet dat daardie woorde 'n impak op ons lewe vandag ook moet hê. En daarom vra ons Here dat u asseblief ons sal vul met hierdie liefde, hierdie opregte liefde wat Paulus van gepraat het, sodat ons nie net die kennis van die woord kan hê nie, maar dat ons die insig, die geestelike insig sal ontvang, dat ons lewens 'n ware getuienis sal wees van die een vir wie ons God noem. Ons bid dit in u naam. Amen. Amen.